Welkom. Hierdie woorde wat ek gelees het, bly my nogal by. Sukses word nie bepaal deur geld, mag of sosiale status, maar deur jou dissiplines en innerlijke vrede. Jesus het die ritme gehad van een kant kom om te bid. As ons na die Onse Vader gebed kyk, is dit 'n baie persoonlike gebed, nie noodwendig bedoel om in die publiek gebid te word nie. Daar is 'n intimiteit, 'n afhanklikheid, 'n ontbloting van jou menswees daarin, wat eerder hoort tussen jou en jou Vader. Dis die voorbeeld wat Jesus ook vir ons gestel het. As ons na Jesus' lewe kyk, is die kern van sy boodskap nogal duidelik. Hy wys voortdurend die weg na die Vader, na God. Hy leer oor God se kenmerke, se koninkryk, hoe ons moet leef, hoe ons moet bid. Jesus' missie was om vertroue te herstel, geloof te bou, versoening te bring. En hy het ook sy lewe hiervoor gegee. Dit was vir hom so belangrik. As dit vir hom belangrik was, en ek volg Christus, behoort dit ook vir my belangrik te wees. Ek het verantwoordelikheid ten opsigte van die stand van my geloof. Vertroue en verhouding met God is my verantwoordelikheid. So hoe sien ek om na my geloofslewe? As ek goed kan identifiseer wat al geloof en vertroue in my lewe gebou het, en ek leef met 'n groter bewustheid hiervan, kan dit behulpsaam wees. Die Message vertaling sê dit nogal mooi in 1 Tessalonisense 5. Don't sleepwalk through life. Skenk aandag, want God kom na ons toe deur ons lewens. As ek moet dink aan momente, invloede of gebeure wat die Here gebruik het om my geloof te groei, dan was dit deur deurslaggewende oomblikke. Momente waar daai punt in jou lewe kom waar 'n verdieping plaasvind of 'n dieper bewuswording. Soms was dit in my diepste pyn, ander kere in my grootste vieringe. Dan was daar ontmoetings, 'n gesprek met iemand wat die Here op net die regte tyd oor my pad gebring het, nie die regte boodskap. God se woord. Ek dink aan hoe persone met die gawe van prediking God se woord vir my al lewend gemaak het. Lering wat kennis en toepassing by mekaar bring en ewe skielik gaan dit net vir jou oop. Om saam met ander gelowiges te ontmoet is baie behulpsaam. Om saam te bid, saam te aanbid, na mense se getuienisse te luister. En dan is daar gewoontes of praktyke, geestelike dissiplines. Geestelike dissiplines kan nie vir jou geloof gee nie, maar kan dit versterk en koester. Nou, dissipline is nogal 'n swaar woord. Dit is 'n woord vir daai goeders wat jy veronderstel is om te doen, maar net eintlik jy wil dit nooit doen nie. Soos om gesond te eet of voor op te staan om te oefen. Om te spaar of tyd uit te sit om te studeer. Die interessante ding van dissiplines is egter dat goed wat baie keer begin as 'n dissipline, raak partykeer 'n baie genotvolle gewoonte. Dit raak soms stokperdjies of goed waarvoor jy nogal obsessief kan raak, soos mense wat mal is daaroor om te draf of fiets te ry. Dit begin as 'n dissipline. Toe skuif dit na iets waaroor jy passievol raak en jy lees daaroor, jy eet dit, jy slaap dit. En voor die besef raak dit 'n leefstyl. Dieselfde vir mense wat 'n passie ontwikkel vir gesond eet. Dit begin as 'n dissipline, maar word 'n leefstyl. Een van die wonderlike goed van dissiplines is dit bring amper altyd vordering of verbetering of groei mee. Daar is soms vooruitgang selfs al hou jy nie van wat jy doen nie. Dit bring soms vryheid. As jy gedissiplineerd is met jou finansies, bring dit dalk 'n vorm van vryheid later in jou lewe. Dissipline is soos uitgestelde genot. Jy doen nou wat jy nie eintlik wil doen nie, sodat jy later die vrug kan pluk van hierdie uitgestelde genot. Dieselfde is waar vir geestelike dissiplines. Soms word mens eers bewus van hoe
hierdie discipline pos gevat het in jou, als die storms van die lewe kom, dan is het soos een anker, die verhouding wat gebouw is in die tye van alleen wees saam met God, die vertrouwen wat gebouw is, help jou dan om te staan, dat je geloof nie wankel nie. Gebed is so'n discipline, soos die voorbeeld van Jezus, waar hy gereeld een kant gekom het. Jezus' disciples het hierdie ritme, of hierdie gewoonte, hierdie discipline van Jezus opgetel, en hulle aangetrek, en een dag kom hulle na Jezus toe en vra hom om hulle te leer bid. En Jezus leer hulle soos volg. Ons Vader wat in die hemel is, laat die naam geheilig word. Laat die koninkryk kom, laat die wil geskied. Soos in die hemel, net so ook op die aarde. Gee ons vandag ons dagelikse brood en vergeef ons ons skulde, soos ons ook ons skuldenaars vergewe. Lei ons nie in die versoeking nie, maar verlos ons van die bose. Want aan U behoort die koninkryk en die krag en die heerlikheid tot in ewigheid. Kom ons bid saam. Here, ek bid dat U Gees ons sal trek om gereeld soos Jezus een kant te kom en tyd saam met U te spandeer. Mag U ons daar ontmoet in die stilte, in U woord, in ons smagtinge, in ons vreugdes, want aan U behoort die koninkryk en die krag en die heerlikheid tot in ewigheid. Amen. Het was lekker om hierdie week saam met jou te kon reis. Mag jy groei in jou geloof, in jou vertrouwen, in jou verhouding met 'n Vader wat vir jou voorsien.